Goeiemôre graad 12s en ook baie welkom aan die graad 11s wat ook by ons les vandag aangesluit het. Ons kyk na Newton se wette wat wel graad 11 werk is, maar dit is ingesluit by jou graad 12 curriculum en jy word aan die einde van die jaar ook oor Newton se wette geassesseer en daarom gaan ek hersiening daarvan doen. Die graad 11 sou dit ook reeds in die eerste kwartaal gedoen het. Kom ons kyk 'n bietjie met 'n stukkie humor na Newton se wette. Ons gaan 'n paar studente vra om dit vir ons te demonstreer. En op egte studente wyse sal jy sien hoe hulle dit vir ons wys. Die eerste wet sê 'n voorwerp sal in sy toestand van rus of konstante snelheid bly tensy 'n netto krag daarop inwerk. En daar het jy dit, 'n baie duidelike netto krag. As daai netto krag nie daar is nie, bly die voorwerp in sy toestand van rus. Pragtige demonstreer soos net goeie studente kan. Die wiskunde van die eerste wet sê F net is gelyk aan 0. Met ander woorde, die implikasie daarvan is dat die versnelling ook 0 is. Maar dit beteken nie dat daar geen kragte op die voorwerp inwerk nie en dit beteken ook nie dat die voorwerp nie noodwendig beweeg nie. Kan beweeg, maar dit moet wees teen 'n konstante snelheid, met ander woorde nie vinniger of stadiger nie. En al die kragte wat wel daarop inwerk, gaan uitkanselleer. So daar gaan nie 'n krag wees wat groter is as 'n ander krag in die teenoorgestelde rigting nie. Kom ons kyk nou na Newton se tweede wet. En hoe gaan hierdie manne Newton se tweede wet vir ons demonstreer? Die tweede wet sê, as daar wel 'n netto krag op 'n voorwerp inwerk, gaan die voorwerp versnel in die rigting van die krag. En hierdie versnelling is direk eweredig aan die netto krag wat daarop inwerk. So as die netto krag groter is, is die versnelling groter. Maar dit is ook omgekeerd eweredig aan die massa van die voorwerp. Die wiskunde vergelyking daarvan is F net is gelyk aan M maal A. Vir graad 12 hoef jy nie regtig weer deur die eksperimentele waardes van die tweede wet te gaan nie. Jy gaan meeste van die tyd net gevra word om die wet toe te pas. Maar ter wille van hersiening en goeie agtergrond en ook ter wille van die graad 11 wat dalk vandag luister, gaan ek tog gou weer 'n bietjie tyd daaraan afstaan om deur die eksperimentele waardes te gaan. As ons die netto krag sou verander, dis ons onafhanklike en daarom kan jy sien is op die onderste as, die x-as. Ek maak die netto krag meer en as gevolg daarvan gaan my afhanklike veranderlike op die y-as verander. En jy kan sien, as jy net na die tabel self kyk, sou jy sê, soos wat die een waarde groter word, word die ander waarde ook groter. Dis eers wanneer jy die grafiek teken en jy kan sien dat dit 'n reguit lyn deur die oorsprong is, wat jy mag bevestig dat dit direk eweredig is aan mekaar. Die wiskunde vergelyking vir direk eweredig is natuurlik y is gelyk aan mx. Die plus C wat die y-afsnitwaarde voorstel is in hierdie geval 0 omdat hy deur die oorsprong gaan. Dit is belangrik om te kan aflei wat die helling van hierdie grafiek voorstel. En daarvoor moet jy jou oorspronklike vergelyking vat en hom herrangskik. In hierdie geval moet A alleen aan een kant wees want op my y-as word die A-waarde voorgestel. So ek herrangskik om sodat A alleen aan een kant is en dan moet my F-waarde in die posisie wees wat die X-as voorstel. Nou as jy hierdie grafiek vat en jy deel met 'n M, dan sal jy sien A gaan alleen aan een kant wees en dan staan hier 1 op M. So die betekenis van hierdie helling is die omgekeerde van die massa. En massa was natuurlik die konstante in hierdie eksperiment. So jou massa kan jy uitwerk deur eers die helling uit te werk en dan die waarde om te draai. Daar is 'n tweede verband wat ons in Newton se tweede wet kan aflei. As ek die massa my onafhanklike veranderlike maak,
en het laat die massa toeneem. Vanuit die grafiek kan ek duidelik sien dit maak 'n hyperbool. Vanuit die tabel kan ek slegs 'n tendens aflei om te sê, soos wat die massa meer word, word die versnelling minder. Eers wanneer ek dit op die grafiek teken, kan ek sien dat dit 'n hyperbool voorstel. Maar selfs op hierdie stadium kan ek nie werklik sê dat daar 'n direkte eweredigheid bestaan nie. Ek moet eers nog 'n grafiek teken, waar ek een van hierdie twee waardes gaan omdraai. Dit maak nie regtig saak watter een van die waardes jy omdraai nie. Ek het die resiprook van versnelling gekry. So ek het al die waardes in hierdie kolom omgedraai, gesê 1 gedeel deur 2, 1 gedeel deur 1,5, 1 op 1.2 ensovoorts. So hierdie waardes het ek nou op my y-as gaan sit. En nog steeds die massa op my x-as wat die onafhanklike is. Nou kry ek wel 'n reguit lyn deur die oorsprong. So wat ek dus kan sê, sonder enige twyfel, is dat die waardes op hierdie twee asse direk eweredig is aan mekaar. 1 op A is direk eweredig aan M. En dit is wat ek hier vir jou voorstel. 1 op A is direk eweredig aan die massa, want dit lê in die posisies van Y en X, omdat dit op die asse is. Nou, hoe gaan ons weet dat hierdie 1 op F is? Jy gaan jou oorspronklike vergelyking gebruik, begin daarmee en herskryf hom. Dit is 'n bietjie van 'n wiskundige manipulasie, totdat jy uitkom by die punt waar jy 1 op A alleen aan een kant het. Nou kan jy sien, as ons die helling van hierdie grafiek sou uitwerk, gaan die antwoord daarvan gelyk wees aan 1 op F. En jy kan dit dus omdraai om by jou konstante, in hierdie geval die krag, uit te kom. Newton se derde wet. Kom ons vra weer ons studente om dit vir ons te demonstreer. Newton se derde wet sê, die krag wat voorwerp A op voorwerp B uitoefen, is gelyk maar in die teenoorgestelde rigting as die krag wat voorwerp B op voorwerp A uitoefen. En natuurlik, dit kan wees vir twee voorwerpe wat stil staan of nie. Goeie demonstrasie, manne. Kom ons kyk na nog een. Die krag van voorwerp A op B is gelyk en teenoorgesteld aan B op A. Soos net studente dit vir ons kan demonstreer. Die wiskunde daarvan kan jy sien. F van A op B is minus F van B op A. Dan het jy in graad 11 ook 'n aantal kragte geleer, waarvan jy nog steeds die benamings moet ken vir graad 12. Normaalkrag stel ons altyd voor met 'n hoofletter M en dit is loodreg op die oppervlak. Dan het ons wrywingskrag wat met 'n klein f voorgestel word. Dit is altyd parallel aan die oppervlak en baie belangrik in die teenoorgestelde rigting as die beweging. Ons onderskei tussen statiese en kinetiese wrywingskrag en dit is presies wat die woorde sê. Staties werk in by 'n stilstaande voorwerp en kineties by 'n bewegende voorwerp. Die algemene formule daarvan is klein f wrywing is gelyk aan mu n en die normaalkrag en mu is ons wrywingskoëffisiënt. Daardie wrywingskoëffisiënt is 'n verhouding wat bepaal word spesifiek deur die oppervlaktes wat op mekaar skuur of teen mekaar werk. So dit is gekoppel aan die tipe oppervlak. Hoe kleiner daardie mu waarde is, hoe gladder is die oppervlak en hoe minder is die wrywing. Dan is dit baie belangrik om ook raak te sien dat jou normaalkrag altyd beïnvloed gaan word as daar 'n hoek is. Byvoorbeeld, jy het 'n krat of 'n voorwerp wat op 'n horisontale oppervlak is, maar die krag wat daarop inwerk is skuins. Dan gaan jou normaalkrag beïnvloed word. Of as die hele vlak skuins gedraai word, dan gaan jou normaalkrag ook beïnvloed word. Hou dit in gedagte. Ek het
hier vir jou drie diagramme en ek het hierdie diagramme ook in die les oor arbeid gebruik om net weer vir jou te demonstreer hoe die kragte diagramme gaan lyk. Wanneer ons 'n voorwerp het waarop daar 'n krag uitgeoefen word en die wrywingskrag is net so groot as wat die krag is wat daarop toegepas word, dan gaan hierdie krag Newton se eerste wet wees. Dan beteken dit die kragte wat daarop is kanselleer uit. Normaalkrag is net so groot soos gravitasiekrag en jou toegepaste krag is net so groot soos die wrywingskrag, maar in die teenoorgestelde rigting. So hierdie krag sal in ewewig wees. Hy gaan in rus bly of as hy reeds beweeg teen 'n konstante snelheid beweeg. Indien ons hierdie toegepaste krag nou groter maak, dan beteken dit daar is nou 'n netto krag. En nou werk ons met Newton se tweede wet wat F net gelyk aan M mal A is. Die voorste krag is groter as die terugwaartse krag en daar is dus 'n netto krag in die voorwaartse rigting. Let op, in die vertikale rigting is jou twee kragte nog steeds ewe groot omdat hierdie voorwerp nie vertikaal beweeg nie. Hy beweeg slegs horisontaal en dit is presies wat ons bedoel wanneer ons sê en die netto krag is in dieselfde rigting as die versnelling. Daarheen, in die rigting waarheen die krag beweeg, is ook die rigting waarin die netto krag gaan wees. As ons nou teen 'n skynste op beweeg, is daar 'n krag toegepas wat groter is op hierdie stadium nog as die wrywingskrag af onder toe, so ons is nog steeds by Newton se tweede wet. Maar let op, die normaalkrag het nou verander. Dit het geswaai saam met die vlak, want dit moet nog steeds loodreg op die oppervlak wees. So, jou skynsvlak beteken jou normaalkrag het nou gedraai, maar let op, gravitasiekrag bly altyd vertikaal af onder toe. Ek gaan nou verder teen die skynsvlak op. Met die normaalkrag loodreg en my toegepaste krag groter as wrywingskrag, beteken dit hierdie krag versnel opwaarts. As ek ewe skielik daardie toegepaste krag sou verwyder en ophou om dit vorentoe te stoot, gaan hierdie krag redelik vinnig tot stilstand kom, want die wrywing gaan nog steeds terugwaarts wees en onthou daar is 'n komponent van gewig parallel aan die vlak wat ook dit gaan terugtrek onder toe. So vir 'n baie klein rukkie gaan hierdie krag nog vorentoe beweeg, maar al hoe stadiger en dit gaan tot stilstand kom. As dit klaar tot stilstand gekom het en dit gly weer terug teen die helling af, kan jy sien, jy het wrywing omgeswaai na die ander kant toe. Jou wrywingskrag is altyd in die teenoorgestelde rigting as beweging. So dis hoe ek weet dat hierdie krag nog steeds op pad is boontoe en hierdie krag gaan nou afgly onder toe, want wrywing is in die teenoorgestelde rigting. Daar is nie 'n klinkklare resep om hierdie probleme op te los nie. Maar ek het probeer om 'n paar stappe vir jou neer te skryf wat jy as 'n algemene riglyn kan gebruik om jou te help om hierdie probleme te benader. In die heel eerste plek moet jy bepaal of jy met Newton se eerste wet gaan werk of Newton se tweede wet. En daarvoor gaan jy kyk na sekere sleutelwoorde in jou vraag. As daar staan die voorwerp is in rus of hy beweeg met 'n konstante spoed, dan weet jy, jy gaan met Newton se eerste wet werk, F net is gelyk aan 0. As daar ergens in die vraag die woord versnelling voorkom, weet jy, jy gaan met Newton se tweede wet werk, F net is gelyk aan M mal A. Dan sal jy sien, teken ek altyd 'n vrye liggaamdiagram van elke voorwerp. Partykeer noem ons dit ook 'n vrye kragtediagram. Dit is maar dieselfde ding. Ek teken dit vir elke voorwerp, selfs al vra die vraag dit nie. So ek het altyd 'n bladsy naby my waarop ek hierdie rofwerk sketse kan teken. Dit help my om die inligting te organiseer en om seker te maak ek neem al die kragte in ag wat nodig is om by die berekeninge uit te kom. Dan gaan ek kyk na die kragte wat spesifiek werk in die vlak van beweging.
Met ander woorde, die kragte wat veroorsaak dat die voorwerp vorentoe beweeg en ook die kragte wat teen daardie beweging inwerk. Omdat kragte vektore is, gaan ek dus tekens gebruik om hierdie rigtings voor te stel. Ek gaan altyd vorentoe as positief gebruik en agtertoe as negatief. Dan gaan ek ook kyk na die kragte wat loodreg op die vlak van beweging is. Die rede waarom ek spesifiek na daardie kragte ook kyk, is dit gaan in ag geneem moet word wanneer ek byvoorbeeld wrywing moet uitwerk. Dan moet ek kyk of daar enige van die kragte is wat ek in komponente moet opbreek. En jy sal sien die metode wat ek volg, wys duidelik vir jou watter kragte moet in komponente opgebreek word en ons breek dit altyd op in parallel en loodregte rigtings. Dan kyk ek na die spanning en die versnelling. Indien een van daardie twee waardes bekend is, gaan ek nie gelyktydige vergelykings hoef te gebruik nie. Maar indien beide die spanning en die versnelling onbekend is, gaan ek altyd gelyktydige vergelykings moet gebruik. Die laaste ding wat jy in gedagte kan hou, is dat versnelling vir al jou voorwerpe dieselfde is. Die rede waarom ons dit kan sê, is omdat ons in die skoolkurrikulum altyd gaan werk met 'n ligte, onrekbare toukie. So ons ignoreer die feit dat die tou ook massa het, ons maak asof dit nie 'n bydra lewer tot die stelsel nie, en die tou kan ook nie uitrek nie, so hy is nie elasties nie. En daarom sal die versnelling vir al die voorwerpe dieselfde wees. As ons dus vir jou in die vraag vra, bereken die versnelling van die 8 kg voorwerp, kan jy net sowel die 2 kg sin uitwerk. Dit maak nie saak nie, al twee die voorwerpe sal dieselfde versnelling hê. So kom ons begin by die eerste voorbeeld. 'n Krat met 'n massa van 2 kg word deur 'n konstante krag na regs getrek oor 'n ruwe horisontale oppervlak. Hierdie krag F word nou teen 'n hoek van 20 grade met die horisontaal toegepas, soos jy in die diagram kan sien. Teken 'n benoemde vrye kragte diagram en toon al die kragte wat op die krat inwerk. Ek begin met 'n kolletjie om my voorwerp voor te stel. En dan is daar altyd gravitasiekrag. Enige voorwerp met massa gaan ook gravitasiekrag hê. Omdat daar 'n oppervlak is, is daar altyd 'n normaalkrag. Die oomblik as daar nie 'n oppervlak is nie, gaan daar nie 'n normaalkrag wees nie. So daardie twee gaan hand aan hand. Ons het 'n sleutelwoord in die vraag gekry, naamlik 'n ruwe horisontale oppervlak. Wat vir my sê dat daar wrywing teenwoordig is. En dan het ek natuurlik die krag waarmee hierdie krat getrek word. So dit is my amptelike antwoord op my vraestel ten opsigte van die vrye kragte diagram. Dit sal 4 punte tel en daarom gaan jy 4 pyltjies trek. Maar nou op my rolwerkpapier trek ek 'n vryhandskets weer 'n keer van hierdie 4 pyltjies en dan begin ek met my raampies. Die groen raampie gaan in die vlak van beweging wees. So alle kragte vorentoe en terug gaan in hierdie groen raampie voorgestel word. Loodreg op die groen raampie is die pers raampie. Dit is die rigting waarin daar geen beweging is nie. Hierdie krat gaan nie op en af beweeg nie, hy beweeg slegs vorentoe. So in die pers raampie beteken dit die kragte kanselleer uit. Die normaalkrag en die gewig lyk op hierdie stadium asof hulle ewe groot is. Maar oppas, dis die fout wat ons baie keer maak. Hier lê nou 'n krag wat buitekant die raampies is. Dit is die krag wat ek in komponente moet opbreek. Dis waarom ek my raampies gebruik. Ek kan dadelik sien watter krag nou in komponente opgebreek moet word. Ek trek 'n reghoek rond om daardie krag F en dan het ek op die onderste driehoeksy het ek die X-komponent en die Y-komponent. Die X-komponent gaan in die groen raampie val.
So dit is in die vorentoe richting. Die y-komponent val in die persraampie. En daarom gaan die normaalkracht nie gelijk wees aan die gewig nie. Al die kragte opwaarts moet gelijk wees aan die krag afwaarts, want die voorwerp beweeg nie vertikaal nie. Dit beteken dus, as hier 'n vertikale komponent van krag F is, gaan dit saam met die normaalkrag gelijk wees aan die gewig. Jou normaalkrag is dus kleiner as die gewig. 'N konstante wrywingskrag van 3 Newton werk tussen die oppervlak en die krat in. Die kinetiese wrywingskoëffisiënt tussen die krat en die oppervlak is 0,2. Bereken die normaalkrag wat op die krat inwerk. Kom ons gaan kyk na die inligting wat vir ons gegee is. Ons het klein f wat die wrywingskrag is en ons het mu die wrywingskoëffisiënt. Die vraag vra om n uit te werk. So hierdie is 'n eenvoudige berekening waar jy net die waardes kan invervang. Wrywing is 3, mu is 0,2. Jou sakrekenaar behoort byderhand te wees en ek wil graag hê jy moet al die berekeninge saam met my doen. Daar is dalk van die berekeninge wat meer kompleks is en wat 'n bietjie meer tyd nodig het. En jy kan altyd weer teruggaan en dit rustig oordoen. Maar vir die eenvoudige berekeninge soos hierdie, werk gerus saam met my. Kyk gou op jou sakrekenaar, hoeveel is 3 gedeel deur 0,2? Jy behoort uit te kom by 'n antwoord van 15 Newton. En dit is dus ons normaalkrag. Jy kan sien hierdie waarde is minder as die gewig. Die volgende vraag is nou, bereken die krag F. Daar is 2 komponente van F, die X-komponent of die Y-komponent. En met enige een van daardie 2 komponente bekend, kan ons dus F uitwerk. As ons in die groen raampie sou werk, en ons begin met F net is gelyk aan M maal A, gaan ons onsself redelik vinnig vasloop. Want die netto kragte in die groen raampie sê vir ons Fx minus die wrywingskrag is gelyk aan M maal A. Ons het nie Fx nie en ons het ook nie A nie. So ons kan nie in die groen raampie werk nie. Wat ons in die pers raampie weet is al die kragte in die opwaartse rigting is gelyk aan al die kragte in die afwaartse rigting. Hierdie waardes kan ons wel alles in vervang. Ons het nou net in die vorige berekening die normaalkrag van 15 uitgewerk. Die y-komponent is F sin 20 en die gewig is 2 maal 9,8. Nou kan jy sien dat die enigste onbekende hier is F. Gebruik jou sakrekenaar. Werk uit wat is die 2 maal 9,8. En dit gaan natuurlik oor die is gelyk aan na die ander kant toe en word positief. Dan moet jy die 15 aftrek en deel dan jou antwoord met sin 20. Jy behoort F te kry as 13,45 Newton. Bereken nou die versnelling van die krat. Kan jy sien, dis nou die A-waarde wat ons moet uitwerk, wat beteken, nou kan ons in die groen raampie werk. Vorentoe is die X-komponent van F en terugwaarts is die wrywing. As ons invervang, weet ons nou dat F 13,45 is. Ons het dit in die vorige vraag uitgewerk. So jou Fx, die horisontale komponent, is F kos 20. Die wrywingskrag het hulle vir ons gegee, dit was 3 Newton. Die massa is 2 en die enigste onbekende nou is A. So weer eens, gebruik jou sakrekenaar en werk die linkerkant van hierdie berekening uit.
13,45 maal kos 20, minus die 3, en dan deel jy met 2. Jy behoort uit te kom by 'n waarde van 4,82 meter per sekonde kwadraat. Ons kyk na voorbeeld 2. Die diagram hieronder toon 'n 10 kg blok wat op 'n plat ruwe horisontale oppervlak van 'n tafel lê. Die blok is met 'n ligte, onrekbare touwtjie aan 'n 2 kg blok wat oor die rand van die tafel hang verbind. Die touwtjie beweeg oor 'n ligte wrywinglose katrol. Die blokke is in rus. Skryf die grootte neer van die netto krag wat op die 10 kg blok inwerk. As die blokke in rus is, is dit 'n sleutelwoord om te weet dit is Newton se eerste wet. En Newton se eerste wet sê vir jou F net is gelyk aan 0. Wanneer 'n krag van 15 Newton vertikaal afwaarts op die 2 kg blok toegepas word, versnel die 10 kg blok na regs teen 1,2 meter per sekonde kwadraat. So onmiddellik nou kan jy die sleutelwoord sien wat vir jou sê ons het oorgegaan van die eerste wet na die tweede wet. Teken 'n vrye kragte diagram vir die 2 kg blok wanneer die 15 Newton krag daarop toegepas word. Ons het 'n kolletjie om die blok voor te stel en daar is altyd gewig af onder toe. Daar is nie 'n oppervlak nie, so daar is nie 'n normaal krag nie en daar kan ook nie wrywingskrag wees nie. Ons het spanning in die tou op boontoe en saam met dit die 15 Newton wat vertikaal afwaarts werk. Die rigting van beweging vir hierdie 2 kg blok is op of af. En daarom gaan dit my groen raampie wees. Teken nou 'n vrye kragte diagram vir die 10 kg blok, soos wat hier die 15 Newton toegepas word. Ek het weer 'n kolletjie om die voorwerp voor te stel. Altyd gravitasiekrag af onder toe. Daar's 'n oppervlak by die 10 kg en daarom is daar normaal krag. Ons het wrywing omdat ons weet daar is 'n ruwe horisontale oppervlak en ons het spanning in die tou. Hier is die groen rampie in die vlak van beweging en die pers rampie loodreg daarop. Hier is geen hoeke nie en geen komponente hoef uitgewerk te word nie. Bereken nou die kinetiese wrywingskoëffisiënt tussen die 10 kg blok en die oppervlak van die tafel. Ons begin altyd met F net is gelyk aan M maal A. Dis die veiligste formule om heel eerste neer te skryf en te weet ek het die eerste punt. Daarna kan jy nou begin met jou invervanging. As ons met die 10 kg blok wil werk, gaan jy sien ons het te min inligting om direk by daardie antwoord uit te kom. Dis die groen rampie en ons het daarvoor te min inligting. So ons gaan dus oor na die ander voorwerp toe, die 2 kg blok. Vir die 2 kg blok, ook in sy groen rampie, het ons 3 pyltjies gehad. Daarom moet daar 3 kragte aan die linkerkant van die vergelyking staan. En dit is waarom ek my rampie strek. Die hoeveelheid pyltjies wat in my groen rampie is, is altyd die hoeveelheid waardes wat ek links van die is gelyk aan moet invervang. Kom ons kyk watter waardes het ons nou tot ons beskikking. Ons het die 15 Newton waarmee die 2 kg afwaarts getrek word. In dieselfde rigting as daardie 15 Newton is die gewig 2 x 9,8. Ons weet die versnelling is 1,2. So die enigste waarde hier wat onbekend is, is die spanning van die tou en ons kan dit dus uitwerk. Gebruik jou sakrekenaar en werk
thee uit. Jy gaan thee alleen aan een kant moet kry, so jy kan sê 15 plus die 2 maal 9,8 minus die 2 maal 1,2. As ek dus hierdie oorvat na die linkerkant toe en ek vat spanning oor na die rechterkant toe, gaan ek thee alleen aan een kant kry en dit beteken ek gaan 32,2 newton spanning in die touw hê. As ek nou weer terug gaan aan my 10 kg blok toe, is daar die waarde bekend? My normaalkrag kan ek uitwerk volgens die persrampie. Want onthou, in hierdie persrampie wys dit vir my normaalkrag gaan gelyk wees aan gewig. En ek het die versnelling, so ek het al die waardes nou behalwe die mu. Kom ons vervang in. 32,2 in die plek van die spanning, in die plek van die N, 10 maal 9,8, en aan die rechterkant 10 maal 1,2. Gebruik jou sakrekenaar en werk die waarde van mu uit. Het jy dit reg gekry? 0,21. Onthou jou mu waarde gaan meeste van die tyd kleiner as 1 wees. Daar is slegs 'n paar baie uitsonderlike gevalle waar mu 1 of naby aan 1 is. Meeste van die tyd is dit kleiner as 1. Hoe sal die waarde van die kinetiese wrywingskoëffisiënt vergelyk? Daardie mu wat ons nou net uitgewerk het. Hoe sal dit vergelyk met die waarde van die statiese wrywingskoëffisiënt vir die 10 kg blok en die tafel? Dis iets wat jy moet gaan leer. Jou statiese wrywingskoëffisiënt is altyd groter. So, jou kinetiese wrywingskoëffisiënt is kleiner as die statiese wrywingskoëffisiënt. Indien die 10 kg blok 'n groter buiteoppervlakte gehad het, wat kontak met die oppervlak van die tafel gemaak het, hoe sou dit die kinetiese wrywingskoëffisiënt beïnvloed? Aanvaar dat die res van die stelsel onveranderd bly en jy moet 'n rede gee vir die antwoord. Jou wrywingskoëffisiënt sou nog steeds presies dieselfde mu waarde gehad het. Dit is nie afhanklik van die oppervlak area wat in kontak is nie. Ons kyk na voorbeeld 3. In die diagram hieronder gly 'n klein voorwerp met massa 2 kg teen 'n konstante snelheid van 1,5 meter per sekonde teen 'n ruwe skynsvlak af. En daardie skynsvlak het 'n hoek van 7 grade met die horisontaal. By die onderpunt van die vlak hou die voorwerp aan met gly op 'n ruwe horisontale oppervlak en kom uiteindelik tot stilstand. Die kinetiese wrywingskoëffisiënt tussen die voorwerp en die oppervlak is dieselfde vir beide oppervlakke, skynsvlak en horisontaal. Skryf die grootte van die netto-krag neer wat op die voorwerp inwerk terwyl dit afgly. Dit is 'n soortgelyke vraag wat ek net nou vir jou gevra het. En dit is eintlik 'n vraag wat jy elke keer vir jouself moet afvra wanneer jy hierdie vraag begin. Wat is die netto krag? Gaan dit 'n waarde hê of gaan sy waarde 0 wees? En in hierdie geval natuurlik weer is dit 0 newton omdat die sleutelwoord daar vir ons sê dit is 'n konstante snelheid. Ons werk met Newton se eerste wet. Teken 'n benoemde vrye kragte diagram vir die voorwerp terwyl dit op die skynsvlak is. Ons het 'n kolletjie vir die voorwerp en gewig af onder toe. Die normaalkrag se rigting het nou verander. Dit het saam met die vlak geswaai. Daar is niks anders wat hierdie voorwerp trek nie. Maar ons weet dit is 'n ruwe skynsvlak. So daar is wrywing in die teenoorgestelde rigting as die beweging. Daar is my amptelike vrye kragte diagram.
Op rolwerk gaan ek nou my raampies insluit. Een groen raampie in die vlak van beweging. Met ander woorde, hy lê op die oppervlak, saam met die oppervlak. En dan het ek een pers raampie, loodreg op die groene. So jy kan in hierdie geval duidelik sien, dat die krag wat nie binne in hierdie twee raampies lê nie, is gewig. Op een skynsvlak gaan ons altyd gewig moet opbreek in sy komponente. Die parallel komponent, wat maak dat daar die voorwerp afgly, en die loodregte komponent, wat het nog steeds op die oppervlak hou. As hierdie voorwerp nou beweeg, het jy die vorentoe krag en die agtertoe krag in jou groen rampie, en binnen jou pers rampie gaan die twee kragte gelyk wees aan mekaar, want hierdie voorwerp hop nie van die oppervlak af op nie, dit beweeg in die rigting van die groen rampie. Bereken nou die grootte van die wrywingskrag wat op die voorwerp inwerk terwyl dit teen die skynsvlak afgly. Stap 1 is skryf die formule neer, F net is gelyk aan M mal A. Jy begin altyd met daardie formule, dan weet jy verseker jou eerste punt is daar. Nou gaan ek toepas wat in my groen rampie gebeur. Ek het die parallel komponent van gewig, MG sin theta, in die vorentoe rigting, minus die wrywing in die terugwaartse rigting. En konstante snelheid sê vir my die regterkant van my vergelyking is 0. Ek werk met Newton se eerste wet. Vervang nou al die waardes in. 2 maal 9,8 sin 7 grade en ek kan die wrywing uitwerk. Jy behoort uit te kom by 'n waarde van 2,389 Newton. Bereken nou die kinetiese wrywingskoëffisiënt tussen die voorwerp en die oppervlakke. Ons het nou net die wrywingskrag uitgewerk en ons weet dis 2,389. Die normaalkrag kry ons uit die persrampie uit. Dit is gelyk aan die loodregte komponent van gewig en daarvoor gebruik ons cos. So mg cos theta in die plek van my normaalkrag en die waarde wat ek in die vorige vraag uitgewerk het as my wrywingskrag. Gebruik jou sakrekenaar en werk uit wat is die waarde van mu. 2,389 gedeel deur die 2 maal 9,8 kos 7 en jy behoort uit te kom by 0,12. Bereken die afstand wat die voorwerp op die horisontale oppervlak aflê voordat dit tot stilstand kom. Dis belangrik om te besef daar is nou 'n nuwe kragtediagram. Dis nie meer 'n skynsvlak nie. Dit beteken die enigste krag wat in die vlak van beweging is, is die wrywingskrag. En dit is juist daardie wrywingskrag wat gaan maak dat die voorwerp tot stilstand kom, omdat dit in die teenoorgestelde rigting as beweging werk. In my persrampie is daar nie meer 'n komponent van gewig nie. Die normaalkrag is nou gelyk aan die gewig. Ons begin stap 1, F net is gelyk aan M mal A. Wat ons weet is, volgens die groen rampie, die enigste krag is terugwaarts en dit is die wrywingskrag. Daardie wrywingskrag is mu maal die normaalkrag. En ons weet nou dat die wrywingskoëffisiënt dieselfde is. So ons kan die antwoord van die vorige vraag gebruik 0,12. Die normaalkrag nou in hierdie geval is gelyk aan die gewig. En dit is wat jy uit die persrampie uit kan aflei. Die krag op is gelyk aan die krag af. Ons het al die waardes in vervang en ons kan nou A uitwerk. Gebruik jou sakrekenaar en kyk of jy by die antwoord kan uitkom vir die versnelling.
Die versnelling moet een negatieve antwoord hê. Want onthou, dit werk in die richting van die netto krag. En die netto krag is terugwaarts. Waarom het ek hierdie versnelling nodig? Ons kan nou die graad 10 bewegingsvergelyking gebruik om die afstand uit te werk. My eindsnelheid gaan 0 wees, want die voorwerp kom tot stilstand. My beginsnelheid is die 1,5 meter per sekonde, wat hy die heeltyd gehandhaaf het op die skynsvlak en waarmee hy dus begin op die horisontale vlak. Die A-waarde het ek nou net uitgewerk. Jy kan nou X uitwerk met jou sakrekenaar. 1,5 kwadraat gedeel deur die 2 maal minus 1,176. Wat jy uitwerk is delta X. En delta X is verplasing. Onthou jou bewegingsvergelykings is opgestel in terme van vektore. Die vraag was, bereken die afstand. So jy moet jou finale antwoord in die skalaar vorm gee wat hulle vir jou vra. Ons kyk na voorbeeld 4. 'N blok met 'n massa van 1 kg word verbind aan 'n ander blok met 'n massa 4 kg deur 'n ligte onrekbare toutjie. Die systeem word teen 'n ruwe vlak wat 'n hoek van 30 grade met die horisontaal maak deur middel van 'n konstante krag van 40 Newton parallel aan die vlak opgetrek. Die grootte van die wrywingskrag tussen die oppervlak en die 4 kg blok is 10 Newton en die kinetiese wrywingskoëffisiënt tussen die 1 kg blok en die oppervlak is 0,29. Ons teken 'n benoemde vrye kragte diagram van al die kragte op die 1 kg blok. Gewig af ondertoe en normaalkrag wat geswaai het volgens die skynsvlak. Ons het wrywing omdat ons 'n ruwe vlak het en daar is ook die spanning in die tou. Op die 1 kg blok het ons dan ook nog die 40 Newton in die voorwaartse rigting. Op my aantekeninge maak ek 'n ekstra skets waar ek my groen rampie en my pers rampie aandui. Waar jy duidelik kan sien, gewig is die een wat in komponente opgebreek moet word. Ek gaan dit ook vir die 4 kg blok doen. Gewig en normaalkrag, nou is die wrywing af ondertoe soos in die geval van die 1 kg, maar spanning is nou in die voorwaartse rigting. En daar is nie 40 Newton wat direk op die 4 inwerk nie. Ek het die groen rampie, in dieselfde vlak as beweging, pers rampie, loodreg daarop en natuurlik weer die komponente van gewig. Hierdie twee rolwerksketse gaan my nou help om die vraag te beantwoord. Bereken die grootte van die kinetiese wrywingskrag tussen die 1 kg blok en die oppervlak. Om die kinetiese wrywingskrag uit te werk, het ek mu maal die normaalkrag. Vir hierdie 1 kg blok is die mu waarde gegee as 0,29. En volgens my persrampie kan ek sien dat die normaalkrag gelyk is aan die loodregte komponent van gewig. So kan al my waardes gaan invervang. Mu 0,29, massa 1, g 9,8 kos 30. As jy dit intik op jou sakrekenaar, behoort jy uit te kom by 2,46 Newton. Bereken nou die grootte van die spanning in die toutjie wat die twee blokke verbind. Dit is belangrik om op hierdie punt nou raak te sien dat ons nêrens enige gegevens oor die versnelling het nie. Ons het nie A nie. En die vraag word gevra vir spanning. As ek nie T het nie en ook nie A nie, is dit outomaties gelyktydige vergelykings. So ek gaan Newton se wet op elke voorwerp apart toepas. Vir die 1 kg blok in die groen rampie is daar 4 pyltjies.
Vorentoe is die F van 40 Newton en terugwaarts is die spanning, wrijving en parallel komponent. Ek kan al die waardes wat ek het gaan invervang. Die 40 is vir my gegee, die wrijving het ek in die vorige vraag uitgewerk, 2,46. En die parallel komponent werk ek uit met sin 30. Ek kan die getalle nou vereenvoudig. As ek al die getalle wat ek het vereenvoudig, kom ek by 32,64 minus t is gelijk aan a uit. En dit is my eerste vergelyking. Ek moet nou die tweede vergelyking opstel, want ek weet ek moet gelyktydige vergelykings gebruik. So vir die 4 kilogram blok werk ek weer in die groen raampie. En kan jy sien, daar is 3 pyltjies. In die voorwaartse rigting is die spanning, en in die terugwaartse rigting is die parallelkomponent van gewig en die wrijving. Weereens kan ek my invervanging doen. Die massa is 4, sin 30 grade en die wrijvingskrag is vir my gegee. Daar onder die driehoek het gestaan die grootte van die kinetiese wrijvingskrag tussen die oppervlak en die 4 kilogram blok is 10 Newton. Weereens kan ek die getalle vereenvoudig en ek kom uit by my tweede vergelyking. Die maklikste manier om hierdie vergelykings nou gelyktydig op te los, is om hulle by mekaar te tel. Jy tel letterlik die linkerkante by mekaar en jy tel die regterkante by mekaar. Wat altyd gaan gebeur is dat hierdie spanning gaan uitkanselleer. Plus T min T. En wat jy op die ou einde gaan oorhou is 32,64 minus die 29,6 en jy het aan die regterkant 5a. So jy kan jou sakrekenaar gebruik, 32,64 minus die 29,6, deel dit deur 5 en jy kry by 'n versnelling van 0,61 meter per sekonde kwadraat. Nou kan jy dit invervang in enige een van daardie twee vergelykings om die spanning uit te werk. Jy behoort uit te kom by 32,04 Newton. En jy kan gaan dubbel seker maak of jy by die regte antwoord uitgekom het. Want jy kan dit op enige een van twee maniere uitwerk. Ons kyk na voorbeeld 5, wat baie dieselfde as voorbeeld 4 is, maar toch 'n klein bietjie moeiliker. Ons het nog steeds die twee blokke wat aan mekaar verbind is met 'n ligte onrekbare tou. P se massa is 2 kg en P beweeg op 'n ruwe oppervlak. Q se massa is 3 kg en hy beweeg op 'n wrijvinglose oppervlak, maar daardie krag van 40 Newton is nou teen 'n hoek van 25 grade. Ons het 'n gemiddelde konstante wrijvingskrag op blok P van 2,5 Newton. Ons teken benoemde vrye kragte diagramme. Blok P, dit behoort nou al vinnig te gaan vir jou, ons weet daar is spanning in die tou en wrijving af onder toe. So weer eens op 'n skynsvlak gaan jou gewig die een wees wat jy gaan opbreek in komponente. Vir blok Q het ons die normaalkrag, daar is nie wrijving nie, en jy het 'n krag van 40 Newton wat teen die hoek uitgeoefen word en spanning in die terugwaartse rigting. Wanneer ek nou my raampies gaan trek, sal jy sien, daar is twee kragte wat nie binne in die raampies val nie. So daar is twee kragte wat in komponente opgebreek moet word. Gewig soos altyd, maar ook nou die 40 Newton moet in komponente opgebreek word. F parallel en F loodreg. Bereken die grootte van die versnelling van blok P, terwyl blok P op gedeelte AB beweeg.
Ons moet die versnelling uitwerken en ons het nie die spanning nie. So dit gaan weer eens gelijktijdige vergelykings wees. F net is gelijk aan M maal A, ons eerste stap. Voor die 2 kilogram blok in die groen rampie is daar 3 pijlkies. Vorentoe T, terugwaarts wrijving en die parallel komponent van gewig. Ek kan al die waardes invervang, 2,5 is vir my gegee, en om my parallel komponent uit te werk gebruik ek sin 30. Ek kan die getalle vereenvoudig en ek kom by my eerste vergelyking uit. Nou gaan ek oor na die Q-blok toe, die 3 kilogram blok, en in sy groen rampie is daar ook 3 pijlkies. In die voorwaartse richting is die parallel komponent van F, wat ek kan uitwerk met cos 25. Dan kan ons die parallel komponent van gewig uitwerk met sin 30. Het is belangrijk dat jy met ander woorde op hoogte is van jou trig, om te weet hoe om hier die komponente uit te werk. As dit nou dalk vir jou bykie vinnig gaan, gaan later weer terug en controleer dat jy verstaan waar het ek by elkeen van hierdie waardes uitgekom. Gelijktijdige vergelykings beteken ek gaan hierdie twee by mekaar tel. Die linkerkante tel ek alles by mekaar sodat T op die ouwende gaan uitkanseleer. Rechterkante tel ek by mekaar en ek gaan uiteindelik deel met 4 om by een finale antwoord van 1,85 meter per seconde kwadraat uit te kom. Indien blok P nou verby punt B beweeg, hoe sal die versnelling daarvan vergelyk? Onthou ons het F net is gelyk aan M maal A. As daar by punt B verby gegaan word, is daar nie meer wrijving nie, wat beteken, jou F net gaan nou groter word, en daarom sal jou versnelling ook groter word, want hulle is direk evenredig aan mekaar. Daar is nie meer wrijving nie. Baie dankie dat jy saam met my gewerk het deur die eerste les van Newton se wette.